tidak empat teman. Indah bopeng kan amal itu ya far tua le dah beri dia kan hukuman. Aku sendiri ya kasus penyimpanan omel dan ibu cerita dia beri anak. Dan uns baca mas as anirikan kami. Uns buka kamar sesendiri kan supaya tu kan as kemudian kamar am. Fadikan bos tu dia lakukan di kamar tak kan? In dia malu disudah. Dan kalau saya faham dat netop 4 jaar oud, maar daar ben je eens in als je die kinderen zaten die hem dat daar over samen die kinderen zaten in gaan. Maar ons wil hij alleen moet rechter waar daar in gaan in het gebouw is waar je mooier binnen en is goed toegestaan. Zo voor wie ook maar als die kinderen een beetje moeilijk hebben, dan kan je nog wel het daar doen. Gastenkaartjes daar aan de achterkant. Zo als ze naar u gekomen zijn, zullen we gekregen. Ons vader dat we dit zal invullen. En het weer terug zal geven voor een van onze medewerkers. Aja, dank je. Goedemorgen, Aja, is lieve lieve. Ik is Albertus. Ik ben jullie wat mee kennen. Ik is afgevaardigd om die verjaarsdag en die rest van die koekjes met jullie te deel. Ik heb een goede verjaardag en ik wil dit in het jaar van het laatste jaar of in de komende week verjaar wil ik gelukwens en die Heere se seën op jullie leven uitspreek en so ook op die wat jullie ek denk ons het dat die Heere hulle nog net vele jare sal bygee en dat, dat ons ook as een familie, as een geestesfamilie net een boodschapje sal stuur op die dag wat hulle verjaar en jullie zou denken, zet ik van begin op die koningste met ons Zijden Fransman en Lizette Huizeman en op 21ste het ons Wanda Hoorn en Hendrik Vermeulen Pinaar Nel 22ste het ons Shaleen Lamprecht Sunet Conradi Meryl Marais Patricia Wingrove en die 23ste het ons vir Juliana Denton. Op die 24ste het ons daar vir Silla Barna. Ek soos 91 jaar oud en dit is vir my van deze en dan is ook vir Miek Greef en Matteo van Togedien wat die 24ste verjaar. Veel geluk julle allemaal. Jure voor Yahweh, ons jeugd is vrijdag aande om 6 uur tot 8 uur vir al ons 13 tot 19 jarige daarom in die saal ouwers voel welkom om julle tieners op een vrijdag aand te kom aflaai in die kerk saal hulle is in baie goeie hande daar Dirk en Deani en Eliandre en dan het ons een doopgeleentheid waar ons dit sal sondag 3 september in ons opgevies wees registreer is het weer by die koortmaal daar aan die achterkant en as jy die enige navraag het of contact die kerkkantoor daar sal baie alvaardige dames wees vir julle sal help vir Shaleen en Nikki so as jy in jou ouwe self op ons sterf dan is dit geleentheid vir jy. Groep lewe by AGS Goeie Lewe. Ons kom oor in groep lewe. Ons groei ook door ons groepe. Ek het die voorrecht om deel te wees van een groepie CAM, dit is Kingdom Advancement Ministries, waar ons mekaar help met om disciples te maak en leer om disciples van mense te maak, want dit is een en elk van ons sy roeping is, waarvan ons gestuur is, is om een disciple van mense te gaan wees en daar gaan ons besoeke, ons doen huisbesoeke, ons kom weer om of waar vir jy gemakkelijk is so as jy bietjie meer van dit wil weet, kan jy ook van myself of van Dirk van Jan daar so, ons is betrokken daarby en dit is een goeie geleentheid om grondlegging fase in jou leven
as jy bietjie onseker is van waar jy staan in die geestelike lewe ook en wat om te doen, is dit 'n baie goeie geleentheid om daarbij betrokke te raak en dan gewoon as fase te kan lê en daai boublok in die grond te kry. So, dit is, ek is baie opgewonde oor dit en is, ja. Daar is baie ander groepe ook, so as jy meer wil weet van die groepe ook, daar wil ons groepe kom dan, maak het raai daar, sit jou naam daar op en sien waar jy kan inskakel. Info aan is dinsdag 27 Augustus, hier in die Witkamer is 29 Augustus, dis 18:30 in die Witkamer. Ons moet allemaal wat belangstel waarover gaan AG is nieuwe lewe en wie betrokke wil raak. So mense, ek nooi julle uit, die gaste, as julle dalk meer wil weet, is julle welkom, is daar dalk van ons is wat dalk ons die wonder waarover AG is nieuwe lewe gaan, is dat die geleentheid om deel te gaan wees daarvan teen 18:30 op 29 Augustus. Dan het ons ons gemeentefees wat afkom. Ek hoop almal is opgewonde oor ons gemeentefees en dat ons almal iewers al betrokke is of 'n lysie het wat u weet wat u moet gaan doen. Dis Saterdag 30 September en dit beloof om 'n groot geleentheid te wees. En ek wil dit so doen as daar nog daar is heel wat donasies wat ons dalk wat ons nog nodig het, so as daar skenkings is om daar so ons het nog mense nodig samenwerking op daardie dag. Op die skerm sal jy sien daarso waar ons donasies benodig en skenkings en waar daar nog hulp benodig word om tafels te beman en net te kan help. Ek weet, ek gaan dit so noem, is dat ons baie snel wonder waar gaan ek inskakel en ek dink, ek praat onder korreksie, maar ons kan enige tyd betrokke raak en ons hoef nie heel dag betrokke te wees. As ons daar wonder, ek weet, ek het al met 'n paar ouens gesels en ons wonder baie snel, moet ek van 6 tot 6 betrokke wees. Dit is in die geval nie, as jy dalk 1 of 2 in die dag kan afknip en by 'n spesifieke tafel kan gaan help, dan sal dit baie goed wees, want dan sê vele hande ligter werk. So kom ons, maak ons self beskikbaar vir 1 of 2 en ons waarde doen dit vir 1 ou om die werk te doen. So dat ons pastoorsgroep en ons leiers nie opsien nie, maar uitsien na ons gemeentefees. So dit is waarmee ek afsluit en ek gaan ook vir Venetia en in die tyd wat Venetia ons gaan deel oor ons sosiale platforms gaan ek ook vra van een om na vore te kom en jy gaan ook nog 'n bietjie deel oor ons gemeentefees. Baie dankie. Ek wil net by vir ons vanmiddag Woeste Dui of by die NG Moeder Gemeente Dreyer. Ons praat dat allemaal wat kan, dat sal doen, dat sal bijwoon, dat sal waardeer word. Dan ons het sociale platforms, ons kan gejoin word op WhatsApp, like ons op ons Facebook page, subscribe op ons YouTube kanaal en follow ons op Instagram. Ek vraag dat jy dan allemaal die dienst en die feest sal geniet en dan wil ek net gauw voor die aanwoordien voor ons gaan maken, dankie. Goeiemorgen allemaal en ek sal nie vir julle baie lang hou nie. Hulle het nou met julle gepraat vanmorgen oor die feest, maar ek wil net praat oor die voettafel, want ek wil spesifiek wees. Ek het 3 versoeke, hopelijk kan ek tel tot 3. Die eerste versoek is, as jy langs jou vrou sit en jy weet, sy bak daai lekker chocoladekoek, of daai lekker taart wat sy kan bak, dan wil ek jou vrou moedig haar aan, en kry dat sy vir ons kom vertel, sy gaan dit by die feest kom indien, dat ons dit kan verkoop by die koektafel. So dis die eerste ding. As daar iets is wat jy kan bak, en ja, ons het 'n klomp bekende bakkers in die gemeente, so ons weet daar is mense.
Maar weet jy, die enkelkoek of die enkel melktert of die enkel speciale baksel wat iemand maak, bring dit na die feest. Dus so terloops, Robert sê vir my verlede week, my sy van die koek bak vir die, koektafel, so jy kan gerust saam met daar wees daar. En dan die tweede versoek wat ek net op vraag, en die jy kan help by die koektafel. So dat jy net jou naam vir ons kan gee, dat ek dit kan ophou nou, ons weet dat Albert het dit nou net genoem, so ek wil dit nie weer behandel. Die derde ding wat ek net op vraag, as jy nie kan bak nie, as jy nou oor nie ouders wat iets kan in die oor sit en iets lekker maak nie, bring vir ons een bijdrage, dan kan ons het uitdeel onder die mense wat wel bak, soos enige gebaksel, soos suiker en sikker goed eiers en so. Nou, vir ander drie van hierdie punte wil ek vraag, as jy belangstel te help, daar wil een vir Deskut Charlene vorm nie, dan vul nie die vorm in en sê, ek gaan vir jou een chocoladekoek bak, my naam is Jokul en dis my telefoonnummer, want dan kan ek met die contact maak en ons kan verder gesels. Baie, baie dankie aan allemaal en geniet die dienst vanmorgen, hoor. Toets, nou is dat helemaal, ek is aan lucht. Goeiemorgen van my kant af, ons kan gaan lekker allemaal saam staan. En terwijl ons opstaan wil ek net gauw hierdie psalm, die hele week is die psalm nou al so in my gedagtes en ek het my voor by die huis vergeet en ek weet dit is psalm 100 en volgend ek nou lees by die huis toe sien het, en like die woord aan die saaf en ek gaan weer terwijl ek nou lees sit en ek lees en ek denk, dit is die psalm waar die hele tijd in my gedagtes op moet hy wees. So dit is psalm 100 wat sê, make a joyful noise to the Lord, all your lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Know, please persevere, recognize and understand with approval that the Lord is good. It is He who has made us, not we ourselves, and we are His. We are His people and the sheep of His pasture. Into His gates with thanksgiving and a thank offering into His courts with praise. Be thankful and say to Him, bless. And affectionately praise His name. For the Lord is good, His mercy and loving kindness are everlasting, and His faithfulness and truth endure to all generations. So this is for us here for years for more, om Here se naam te loof en te prys, en sy naam groot te maak, because we are thankful, we are entering His gates with thanksgiving in our hearts, en dit is waarom ons mooi hier is, om dankie te sê, voor dit wat hy is, nie net vir dit wat hy vir ons gedoen het, for what and who he is. Amen. Thank you.
worthy to be praised, that is worthy to be glorified. We give you all the glory and all the praise that belongs to you. Thank you.
as jy nog in die ry staan, is jy welkom na vore toe kom nog. En dankie Here dat ons in hierdie oggend Here waar ook al elke man of vrou of kind nou mag wees, mag staan, mag sit. Here dat U hulle sal aanraak. Dankie Here dat ons weer dat ons kan deel hê aan hierdie verbondsmaal, aan deel hê aan Here pleit dat ons weet dat Christus het sy lewe neergelê sodat ons meer as oorwinnaars kan wees in Jesus naam. Mag jy volgende leef dat jy is meer as 'n oorwinnaar oor wat Christus vir ons bewerkstellig het aan die kruis. En ook, het hy geneem die beker na die maaltijd en hy het geneem en gesê, hierdie is my bloed. Hierdie is my bloed wat aankondig in die Nuwe Testament. Deur die vergifnis van sondes, weet ons Here dat ons nie ons self kon red nie, maar ons het nodig gehad om 'n verlosser. We needed a savior to save us. And you, the Lamb of God, was the savior. It took away the sins of the world. En mag jy volgende daar die vergifnis beleef ook in jou eie lewe. Mag jy daar die ervaring het dat die Here het jou vrygespreek in Jesus naam. Amen, baie dankie. Kom ons geef ons aanbiddingsman net uit.
lekker en so maklik om saam met hulle net te kan aanbid en dan net hierdie amazing teenwoordigheid net van die Heilige Gees wanneer ons saam as gemeenskap saam groot ons baie dankie. Ons is besig met ons reeks wat ons noem Missie Moontlik. En ek wil volgens met jou voortgaan eintlik in 'n boodskap wat ek verlede week vir jou wil bring het, maar ek het 'n bietjie anders uitgewerk as wat ons beplan het, maar ons wil toelaat dat die Heilige Gees die Here kom doen en kom werk soos wat hy wil. So ek hoop jy is nou volgens hier som die tweede deel van verlede week se boodskap dan jy kry, en as jy nou nie verlede week nie was nie, dan moenie worry nie, jy sal beter tyd hê. Jy sal dit opvang. Hy het dit gewoon so hier en daar. Dis waar is. Ons is besig in die reeks Missie Moontlik. Nou die boek wat ons hanteer is die boek Handelinge. The Book of Acts. En die rede waarom die boek Handelinge genoem word Handelinge is omdat hulle kon geen ander naam gekry het om daardie boek te noem behalwe die Handelinge of the Acts of die aktiwiteite van die vroeë disippels. Jy sien meeste Bybelse boeke is genoem na 'n naam of is genoem na 'n dorp waar die gemeente of die brief aan wie dit gestuur is, die gemeente van die Romeine, die gemeente van Efese, gemeente van Korinthe, of dit is geskryf deur Johannes of is geskryf deur Jakobus, so dan is dit die naam gewees wat gebruik is, maar die boek van Handelinge is die aktiwiteite van die vroeë kerk, en ons is besig met ons reeks Missie Moontlik om te kyk wat was daardie vroeë aktiwiteite van die kerk volgens Handelinge. Dit beteken to take action, to do something, to behave in a specific way. Maar daardie Handelinge kan lees ons in 2 vanaf vers 42. En ek het so opsomming van dit gemaak, soos jy twee slides kan gaan. Hierdie is basies waarmee hulle besig was. Hulle het volhard in die leer van die apostels. Gemeenskap van gelowiges, breking van die brood, gebede, wonders en tekens het plaasgevind deur die apostels. Hulle het eendragtig volhard in die tempel. Hulle het brood gebreek, hulle was in blydskap. Eenvoud van hart het hulle geniet. Hulle het God geprys. Hulle was in guns by die hele volk en by mense, en die Here het daagliks by die gemeente gevoeg. So ons sien na 'n klomp aktiwiteite en dinge wat gedoen het, het die Here gekom en hy het in die gemeente, nie die van denominasie nie, hy die gemeente van daar van Jerusalem daai tyd geseën. Why? Because God was active, God was busy. There was something happening in the church. Nou ons het alreeds, ek het begin die reeks om te praat oor fellowship, gemeenskap van gelowiges, two fellows in a ship, want ek het hier in 'n boot gesit, by hulle vir hulle, toe was van ons mense dat in die boot geklim, en pastoor Robert het gepraat oor die indragtigheid, die eenheid wat daar was, wat hulle volhard het, en ek wil vandag verder gaan met my reeks waar ek praat met jou oor die leer van die apostels, en hoe dit ook gegaan het, en hoe dit ook en hand aan hand was met wonders en tekens wat plaasgevind het. En ek het verlede week dit gesê, wonders en tekens dien as 'n bewys dat die volheid van die evangelie en die evangelie as 'n waarheid verkondig word. Wonders en tekens was die resultaat, dit was die uitvloei gewees van die goeie nuus wat verkondig is. En ons het gepraat en gesê, maar wat is hierdie evangelie? Wat is hierdie goeie nuus? Wat is dit wat verkondig moet word? Want dit is 'n goeie nuus. Die opsomming daarvan is, ek kan nie myself red nie. Deur al die offers te bring wat daar is, en alles te slag wat daar moontlik was in die Ou Testament, om 'n goeie lewe te leef, en self van 'n fariseer en 'n wetsgeleerde te leef, was nie goed genoeg geweest dat ek myself kan red nie. Want jy sien, almal en elke liewe mens wat gebore word in hierdie wêreld het 'n redder nodig. We need a savior. Why? Because I was born in my lostness. Ek was gebore as 'n verlorene. Want waarom? Want ek het die effek van sonde wat deurgetrek word vanaf Adam. Vanaf die skepping sien ek dat ek het hierdie vleeslike mens in my, hierdie mens wat gebore is in sonde, wat my wil wegdryf van die volheid van wat God vir my instoor het. So everybody needs a savior. And nobody can save himself. En die goeie nuus is dat Jesus het gekom
sodat die wat in hom glo nie verlore mag gaan nie. Jesus het gekom om te sê dat wat vir jou te moeilik was, waarvoor jy te swak was, het ek in jou plek kom doen. I became sin. He who had no sin became sin. And when he died to sin, sin died with him. And when I am in Christ and I die with Christ and I rise with Christ, then I have also died to my sin. Jammer, ander het maar mense op wyse sondig nog steeds. Jammer, ander het maar ons vang nog steeds in sonde, ja. But that's not my identity. Because I do no longer live, but Christ now lives within me. If I identify in Christ, then I am redeemed. I am a new man. I am a new person. Behold, all things have passed away. I'm a new creation. I'm a new creation in Christ. I'm not trying to be new. Ek probeer nie myself paddle beat totdat ek 'n beter mens is nie. No. I need it. I change from the inside. My heart, my thoughts. Everything needed to be transformed. And the essence of the Queen is, ons het nou die geleentheid, and God has given us the opportunity through His Son to be transformed, to change. Jy hoef nie jouself te bly soos wat jy is. Dit was gewees die leer van die apostels. En ons lees daarvan, ek verlede week vir jou gelees in Romeine 10, van hoe kan hulle hom aanroep as hulle nie gehoor het nie, en hoe kan hulle hoor as iemand nie vir hulle vertel nie, en hoe kan hulle iemand vertel as iemand nie gestuur word nie, en hoe lieflik is in die voete van hom, wat die goeie tyding, die goeie nuus verkondig. Daar was in elke een, of meeste van ons wat miskien hier sit volgend, was daar 'n dag, en ek in my dag, die dag moet hou, wanneer ek besef het, dat I'm lost, I need a savior. I need someone, and I don't know who and where, but op daai stadium wil ek sê, Here, as daar 'n God is, if you exist, please, I need a savior. En die Here het my geantwoord. En ek dink altyd van ons het 'n storie of 'n gelykenis of 'n getuienis van hoe ons gekom by 'n plek waar ons besef dat ons het 'n redder nodig en hoe die Here gekom het and he saved us. Hy het ons gered. He changed my conduct, hy het my lewe verander, hy het my gedagtes verander, hy het my roeping gegee, hy het my 'n plan gegee vir my lewe. En soos wat ons alkeen 'n getuienis het en 'n storie het, het die Here gekom en hy wil ons voorberei sodat ons hierdie getuienis en hierdie goeie nuus van wat Jesus nie net vir my gedoen het nie, maar ook wat die storie is van die ware groot storie, dat ons dit kan begin verkondig. Besef jy dat jou getuienis is altyd net die inleiding om jou te bring op 'n plek waar jy die groter storie van verlossing kan vertel. Jou getuienis, gaan ek weer sê, is 'n inleiding en dit kan nooit die einde wees nie, because God is always using my witness and my testimony to prepare me to tell of a greater story that's much bigger than my story. Dis hoekom Johannes sê, hy sê die getuienis aangaande die mens het krag, maar die getuienis aangaande Christus het soveel meer krag. Amen. En daarom ek onthou, ek het my, die Here het my lewe kon transformeer in 1995, waar ek beleef het dat God het 'n plan met my lewe, en ek onthou in die begin hoe ek met mense wat my vriende was, mense wat my geken het, met hulle vertel het van my story, vir hulle was dit hierdie absolute wonderwerk. Dit was absolute wonderwerk, hoe ek praat en hoe ek dink en hoe my lewe getransformeer het. Waarom was dit vir hulle wonderwerk? Because they knew the old Heinrich. Hulle het geweet, hierdie Heinrich met wie ons nou praat, en die Heinrich wat ons geken het, is nie dieselfde mens nie. So my story, my getuienis, vir my vriende wat my geken het, wat saam met my skool was 'n geweldige groot wonderwerk, because they could see the difference. So vir daardie groepie mense, en hulle het gaan vertel, hulle sê, Heinrich se lewe het verander. Die Here het Heinrich werklik aangeraak. Daai mannetjie wat so stout was, hy is nou so soet. Why? Because I was lost.
but now I'm found. I was blind, but now I see. Maar soos wat ek aangegaan het en ek vertel vir mense my getuienis wat my nie geken het as die ou Heinrich nie. Wat is soos, ja, dis 'n cool story. But I couldn't see the difference. I couldn't see it. Ek het op 'n tyd maar en ek probeer daai prentjie in die maar Here, ek was verlore. Here, ek hierdie is goed wat ek gedoen het en maar ek besef die impak van my getuienis het nie dieselfde effek gehad op die mense wat my nie voorheen geken het nie. En die Here het my eendag toe sê die Here vir my daai skrifgedeelte, ja, die getuienis aangaan die mens het krag. And I can still share my story. En ek deel nog steeds en baie graag nog steeds my getuienis. But there is a greater story than mine. It's his story. En hierdie storie verander lewens elke dag. My story het miskien 'n baie klein kontingent van my mense met wie ek kontak was verander, but his story he changes the world. His story is so much more powerful than mine. En ek besef dat die Here berei ons voor. Hy gee ons die geleentheid om gevertrou te raak met ons storie so that we can share the great story. Die leer wat ons gekry het om te gaan vertel van die evangelie. Daar's 'n prentjie. As julle daai prentjie sal sien, is 'n skildery. Weet jy of ek dit al gedeel het met julle nie? Dis 'n skildery wat deur Van Gogh. Jy kan nou sien as jy 'n bietjie kinds of wat ek al gevolg het van Gogh se manier van skilder en dis baie interessant as jy sy storie gaan lees en hoe hy aan die alkoholist was en hy kom eintlik uit 'n ouer huis waar sy pa ook in die bediening was en so hy was vertroud gewees met gemeente, hy was vertroud gewees met die kerk, hy was vertroud gewees met hierdie lewe en hy het een van sy skilderye het hierdie skildery gemaak en hulle die mense was verstom oor hierdie skildery en gesê dit is so wonderlik maar jy het iets vergeet van God. Jy sien hierdie kerk het hierdie nie deur nie. Dis die mooiste skildery in alles but there's no door to this church. En hy sê nee, dis nie fout nie. Ek het dit so gedoen met opsie. Jy sien want hoe hy groot geword het van sy belewenis van die wat in die kerk is. Kom nie uit nie. Die wat in die kerk is, hulle is gelukkig en hulle is vertroud met waarmee hulle besig is. So hy sê, die wat binne is, kom nie uit nie. Maar dan maak dit ook moeilik vir die wat buite is. So dat hulle nie kan inkom. En ek het die storie baie jare terug gehoor en ek het gesê, Here, mag ek nooit in my lewe as 'n leraar, as 'n pastoor, as 'n leier van 'n gemeente op 'n plek om waar ons voel dat ons deure staan nie waarwyd oop nie. Nie net waarwyd oop vir die wat nodig het om deel te wees van hierdie familie en ons weet dat kerk is nie 'n gebou nie, dis hierdie gebou kan weggeneem word môre, dit is nie wat AGS nuwe lewe se identiteit is. Die AGS nuwe lewe word nie gebou rondom 'n fasiliteit of rondom 'n diens op 'n Sondagoggend nie, dit word gebou om rondom mense. Jy is die boustene van gemeentelewe. Jy is waaroor gemeentelewe gaan. So van die gebou weg en die erediens weg en van alles weg. Wat bly oor? Dit wat oorbly is die verhoudings, dis die diepte van verhoudings because kerk kan nie gedefinieer word in enigiets anders as in die mense van daardie gemeente. Maar ek het gesê, Here, maak ek nooit beplek is waar ons deur so toe is, dat ons nie bereid sal wees om te beweeg en te gaan haal en uit te gaan en te gaan vertel van hierdie goeie storie nie. En ook om oop genoeg te wees, dat ons elke persoon, elke man, elke vrou, elke gebrokene, elke stikkende, elke seer, man, vrou, kind, huwelik wat daar deur daardie deure mag kom, dat ons hulle mag in liefde sal ontvang. En mag hy ons die genade gee om saam met hulle pad te stap sodat hulle kan herstel kan word. It's about giving love, sharing our hope, or sharing our faith and giving hope to a broken and a lost society. Maak ons kerk se deure waarwyd oop, dan moet jy daai deure met oop staan. Laat hy oop wees. Mense moet in kan kom.
dat dit kan deel wees van hierdie van waar ons beleef, waar ons sien hoe die Here transformeer en mense se lewens verander. Lukas 19 vers 10 en ek het verlede week vinnig daarop hierdie gedeelte aangehaal. Want die seun van die mens, en dit is waarom Jesus vra hom, kom sê jy wat doen jy nou? Sê, is jy die seun van God? En hulle het hom die hele tyd probeer vasvang om te probeer verifieer dat is dit regtig hy? Is jy regtig die Messias waarvan ons wag en hy sê want die seun van die mens het gekom om te soek en om te red die wat verlore is. I came to seek and I came to save that which was lost. Wie van julle het al iets verloor in jou lewe? Kom nie aan toe, wie van julle het al iets verloor? Wie van julle het al jou kassleutels verloor? Hoopelik jy het gekry. Wie van julle het al geld verloor? Nee, ons het allemaal iets verloor al, nee. Hoe voel jy wanneer jy iets verloor? Voel jy lekker nie? Kijk, my seun, Thomas is nou nie volgende nie. Thomas het nou met R100 verloor. Hy het my beskuldig dat ek sy geld gesteel het. Hy het sy sisters beskuldig, hulle het sy geld gesteel. Hy het deur my kar 3 keer gegaan. Hy het deur die hele huis gegaan. Why? Because he lost something that was valuable and important to him. Hy praat nou nog oor. Ek moet hy gesê, geen nie vir die kind R100 dat hy net asseblief kan ophou. But the thing is, when I lose something, I am looking for it because it was valuable to me. Daar is 'n storie in die Bybel van 'n verlore muntstuk. Die vrou het die ligtaal besit en sy het van Pietai sê dat hy al baie soos wat Thomas was. Daar is ook 'n storie van 'n verlore skaap. Né? Daar is 'n storie van 'n verlore seun. Dieselfde Jesus is besig in hierdie en Lukas is besig om te praat oor dieselfde dinge. Something was lost. And if that something that was lost was not valuable enough for a search party, then is it worth was then on the ground. Dat is binnen te schaap. Kom maar naar een stuk. When Jesus came to earth, humanity was in a state of lostness. Waarom is Jesus gestuur? Vraag jy so, why was Jesus sent? Because I came to seek. Because something is lost. You see, die Vader het iets verloor. Net soos wat ons soms goed verloor het en dit kan klein goedjies wees wat ons verloor. Maar die Vader en die Vader hart het hy iets verloor wat syne was. En hy het gesê, this that is lost, I need to find, I need to restore, I want it back, because this is precious to me. Vir hom was dit belangrik genoeg gewees om iets wat verlore was terug te kry. Die stand van die mensdom was gewees in 'n plek van verlorenheid voordat Jesus gekom het. En toe Jesus aarde toe kom, toe sê hy, my purpose is to come and to seek and then to take that I found to save it because it is in a state of lostness. Ek dink nie soms weet die wêreld en mense hoe verlore hulle is. Jy sien, as jy weet hoe verlore jy werkelijk is, as jy weet hoe ver jy verwyderd is van die ware, hoe ver jy verwyderd is van die Vader, then you will have an understanding of the Father's heart of why he had to send his son. En hier's die ding. Dit wat vir die Vader verlore was, was ons so belangrik. Eerstens, dat hy net sy seun gegee en gestuur het.
Maar dit wat verlore was vir die Vader, was so belangrik dat hy besef het dat die ruil transaksie wat moet plaasvind, that the exchange that needed to take place to find which was lost was the life of his own son. So as jy wil weet vanoggend, as jy sit en jy voel nie jy moet werk nie, as jy voel nie waardig nie, as jy vanoggend nie voel jy sê iemand sien my raak nie, as jy voel die wêreld het te veel negatiewe dinge en wie is ek maar arm my ek wat ek al ek wil vir jou iets openbaar. Do you know what is the value that God placed upon your life? Weet jy wat is die waarde wat gekoppel word wanneer God na jou lewe kyk? Weet jy hoe lief het die Vader vir jou? Weet jy wanneer God na jou kyk dan sê hy, ek het jou so lief. Ek het jou so lief. Ek het jou so waardig geag dat ek iets gegee het wat vir my so waardig was dat ek jou kan teruggee. So jou waarde word gekoppel in dieselfde waarde soos wat God sy eie seun Jesus Christus waardig ag. Wat jy weer sien. As jy volgens nie waardevol voel nie, ek het vir jou openbaring. God koppel die waarde wat hy aan jou koppel as dieselfde as wat hy waardig sien in sy seun. Waarom? Because that was the price that needed to be paid to redeem you. Die prys wat het gekos het om die mens terug te koop, terug te kry uit die plek van verlorenheid, was the price and the life of his only begotten son. So weet jy hoeveel werd is jy, mens? Weet jy hoe werd is jy vanoggend? The price tag on your head was the Son of God. That's your word. En dit is waarom daarin 'n geveg is oor jou lewe. That is why there is a battle. Why? Because the enemy knows the value of you. He knows the value of humanity. He knows the value of us. En die duivel kom met leuns, met valshede, met allerhande verkeerde gedagtes, so that we can do what? We can devalue who we really are, because now we trusting and we believing the lie of what was told to us. Ons is nie waardig nie. Ons is nie moeite werd nie. Ek is nie goed genoeg nie. Ek is maar 'n arme ou ek. As ek nou maar net hier kan verdwyn, dan is nie agtergrond. You see, you need to be revealed of the truth and then the truth will set you free. What is that truth? It is the understanding of who I am in Christ. It is the understanding of what was God's purpose with my life. So wanneer ons praat, hy het gekom om te soek en te red wie verlore is, dan daai woordjie seek is to follow, to seek, to go after. And the primary is it's to advance, to press, to drive forward. Soos Thomas het gesê, wel, ek gaan nie net dit al los nie. I'm going to make effort. I'm going to do something. Ek gaan gaan. Ek gaan soek. Ek gaan vee. Ek gaan vra. I'm going to seek. And that's what Jesus came. And then he found it. To save. I said to save is to deliver or to protect, to heal, to preserve, to save, to make whole, to be whole. I came to seek and to save that which was lost. And ek wil vir jou in hierdie is wat ek vinnig vir jou wil uitlig. Daardie woordjie lost is die woord in Grieks wat beteken apolumi. Apolumi, it means to be destroyed, to die, to lose, and to perish. So die woordjie, I came to seek to save those which were lost, die woordjie, lost, humanity, mensdom, was in die plek van lostness. Jesus het gekom om te soek en dat die wat verlore is. So wie was die wat verlore was? Dit was die mensdom. So ons was die verlorenes. Dieselfde woord wat gebruik word vir ons stand van verlorenheid, is die woord wat gebruik word vir Satan. So I say, die volgende, people who were lost were bound in the hands and in the clutches, sê die Bible, of the destroyer, Satan. But sy naam is Apollyon.
so die stand waarin Jesus ons kry, Apollonie, en die naam van Satan, Apollon, is een en dieselfde ding. So dis die plek, dit is hoe ons verlore was. Ons was nie net bietjie verlore, daar's nie 'n neutrale plek gewees nie. Ja, maar ek is net ek dien nie die duiwel nie. Maar ek dien ook nie die Here nie. Ek is nou maar hier in between, né? Hier soos 'n no man's land. Ek is hier tussenin. Ek is neutraal. Weer nuus. Die slegte nuus. Daar is nie so iets nie. There is no such place. Die Here sê dit self, of jy is vir my of jy is teen. Of jy is warm, maar as jy lauw is, kom ek jou uit my mond. There is no in between. There's no space in between. Jy sien al wat die verskil is, jy weet nie hoe verlore jy is nie. Jy besef nie, mens, dat jy het 'n verredder nodig nie, because you do not understand that me being lost means that I am still in the clutches of the enemy, die Apollon. Hy sê, en hulle het as koning oor hulle die engel van die afgrond, sy naam in Hebreeus is Abaddon, en in Grieks het hy die naam Apollon. Satan word genoem Apollon, the destroyer, or him who lies waste. Luister gou, ek wil hê moet julle gou baie mooi aandagtig hoor. This man's bear the near relation in the state in which our Lord tells us he finds all of mankind lost, desolate, ruined. So it happens that Satan and lost man have the nearest affinity to each other as the destroyer and the destroyed, the loser and the lost. Vriende, wil hiermee verstaan. Want die sien nie, miskien is dit nie op toepassing tot jou eie lewe nie. Maar almal van ons het 'n familielid of 'n vriend of 'n kennis. Ja, hulle is nie slegte mense nie. Ons het vir hulle sê. Ja, hulle is nie slegte mense nie, maar ja, hy dien ook nie die Here nie. Kan ek julle sê waar is hulle? They have the closest affinities of being destroyed and the destroyer. Hoekom praat ek met jou nou? Want ons leef in 'n samelewing, ons leef in 'n wêreld waar daar soveel mense is wat op daardie plek, daardie neutrale grond wandel. Hulle dink hulle is okay. En die Bybel is baie spesifiek wanneer hy praat oor dit en hy noem dit die breë weg. Die Jesus het gesê, daar is twee weë. Een is die nou weg, en een is die breë weg. Weet jy wat is die gevaar van die breë weg? Wanneer jy op die nou weg weet, is weet jy is op die nou weg. Ek weet ek is op die nou weg. Want in die nou weg werk dit so. Jy loop, jy kom voor 'n obstakel, nou kan jy oor dit. Daar is nie, there's no turning back noodwendig. There's no going around it. Dis net een weg, dis 'n nou weg. So jy stap daardie weg wat God vir jou instoor het en jy bly op daardie weg wat vir jou instoor is. Maar die breë weg, en hier is die gevaar van die breë weg, die Bybel sê die wat daarop wandel, dink dat hulle is gered. Hulle dink die einde van hierdie weg, want hulle weg het altyd 'n begin en 'n einde, en 'n weg het altyd iets 'n journey. Die probleem wat van die wat op die breë weg is, niemand staan op die begin van die breë weg en sê, meneer, mevrou, hierdie is die breë weg. As jy die breë weg wil inkom, is jy baie welkom. Maar ek wil jou sê, die einde van hierdie breë weg is wat die Bybel sê, dit die hel, of dis Hades, plek van geknars van tande en geween. Maar jy is welkom om die breë weg in te beweeg. Nee, niemand verwelkom jou op die breë weg nie. Niemand sê vir jou kondig aan dat jy moet op die breë weg begin wandel nie. Waarom? Want die hele mensdom is op die breë weg as jy nie gekies het om die nou weg te volg nie. Baie mense sê, "Maar ek het nie gekies om die breë weg nie." Ek het nuus vir jou. Jy kies nie die breë weg nie. Dit is die stand waarin Jesus die mens gekry het toe hy gekom het.
Jy moet gered word van die breë weg sodat jy kan wees op die nou weg. Want baie is op die breë weg sê die Bybel en hulle dink die uiteinde van hierdie weg en hier is hoe die breë weg werk. Die breë weg het ek opsies. Goed, ja, lekker ek sê vandag gaan ek hier om. Môre gaan ek hier om. Oor is obstacle. Wat se kant gaan ek hier vat? Links of regs? Nee. Dit is wat 'n breëweg, dis baie spasie en ek al wat ek doen op die breëweg, ek besluit wat vir my goed en verkeerd is. Ek besluit wat se uitdagings, ek besluit wat se keuses, ek besluit ek neem nie besluit ek is in beheer van my lewe. Op die naweg, you're not in control, God is in control. On the broad way. Né? The broad way. The broad way. Is jy in beheer? Jy is in beheer van dit. Die gevaar is die uiteinde daarvan. Dan moet 'n oomblik wees, dan moet 'n tyd wees van die besef. I need a savior. En is interessant dat wanneer jy na mense se getuienis of stories hoor, dan het baie mense, en ek sê nie almal daardeur nie, maar en jy ontkom hoeveel mense hulle lewens regmaak wanneer hulle in die tronk sit. En jy ontkom wanneer hoeveel mense hulle lewens met die Here uitsit wanneer hulle in die hospitaal lê. En jy ontkom hoeveel mense hulle lewens vir God gee wanneer hy siek raak of wanneer hy deur 'n omstandigheid gaan van in die lewe wat die lewe se kant aan gaan. Hoeveel mense kom op 'n plek waar hy sê ek het die Here nodig. I need a savior. Want sy omstandighede is om so aard dat hy nou besef, ek is verlore. En ek het 'n redder nodig. Maar hoe jammer is dit dat daar vir so baie mense nooit daardie geleentheid werklik gegee word. Sien, waarom kan ek nie alreeds kies om my lewe in lyn te bring met God se plan vir my lewe nie? Dit is waarom dit so belangrik is dat hierdie goeie nuus verkondig word. Waar ook al ons beweeg, waar kan ons gaan? En die volgende hier, miskien sit jy vanoggend hierso en besef dat jou lewe, jy is nie teenoor op die breë weg. Jou lewe is nie op besig om die Here te dien en te volg op die nou weg nie. Jy's nog pretty much in beheer van jou eie besluit en jou eie lewe. En nou reden is die begin van 'n journey. As die Here ons net gered het om hemel toe te gaan, dan is ons almal nou al weg. Nou weer sê. As die redding net die doel was om ons in hemel, ja, ons gaan hemel toe. Ja, ek sien uit na hemel. Ek het baie keer gespreek as die Here, I think all the for my own black mom. Some ideas, but I know that God is not finished with me. So as redding se primêre doel net was om my in hemel te bring, dan was ons alreeds daar. But why am I still here? Waarom sit ons? Waarom is ons nog besig om hierdie journey hier te worstel? Why? Because God wants to use you. God has placed something of his gift, his spirit, his calling in your life so that you and your life will be used in order for others who are lost that they might also be found. Vir jou wat hier sit, toe jy tot bekering gekom het, weet 'n engel aan hom verskyn en vir die engel het vir jou gesê maak jou lewe reg. Het enige iemand 'n engel aan jou verskyn? Nee. Wie wat hier sit het sy lewe met God reggemaak want 'n persoon, 'n man, 'n vrou op 'n kamp of 'n diens, het iemand met jou kom praat of 'n prediker was daar gewees of iemand het met jou gepraat en gesê hier is die goeie nuus, hier is die evangelie en jy daarop gereageer. Kan ek dit sien? Nee, kan ek dit sien? So reg hierdie bank kan ons sien dat mense was gebruik in jou lewe om vir jou 'n storie of 'n getuienis of iets te deel en jy het daarop gereageer. Nou hier's my vraag. Is jy vandag daardie persoon? Is jy daardie persoon wat met ander sal deel? Is jy daardie persoon wat die storie en die goeie nuus met ander? When Jesus came, he said, "I came to seek and to save." Is wel lost. Daar was 'n soektog.
Daar was iets wat gevind was, dis waar God ons kry, hy het ons gevind. Maar nou is hy in die proses om ons lewens te transformeer. En dan sê die Bybel, ook in Hebreërs 2 vers 1 tot Hebreërs 2 vers 1 tot 4 en ek wil weet of ek daar gedeelte of ek daar is. Juist. Daarom moet ons des te meer afgee op wat ons gehoor het, dat ons miskien nie wegdryf nie, want as die woord deur engele gespreek onwankelbaar was en elke oortreding en ongehoorsaamheid regverdige vergelding ontvang het, hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid van ons afsaam? Want nadat dit eers deur die Here aan ons verkondig was, net die goeie nuus, en ons bevestig is deur die wat gehoor het, terwyl God saam getuig het deur tekens en wonders. Dit is mooi. Dit was eers verkondig deur Christus en toe het ons dit van die vroeë apostels gehoor en God het dit bevestig. Met wat? Met wonders en tekens en deur kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Deels van gemeente lewe is die Here het ons opdrag gegee om dan te gaan en te gaan vertel en te leer. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies, leer hulle en doop hulle. En ek is so bly elke keer wanneer hulle doopdiens is, want 'n doopdiens vir my is, dit is nie opsioneel nie. As jy jou lewe vir God gegee het en jy wil die Here volg en jy sê Here nie meer bybel nie, dan moet jy gedoop word. Dis 'n opdrag wat die Here vir ons sê. Word gedoop. As jy nog nie gedoop is nie, asseblief, maak seker dat jy is gedoop. Dat jy die ou mens kan aflê, dat jy die ou lewe kan aflê. I no longer live, but Christ lives within me. Dis 'n opdrag wat ons baie duidelik in die Bybel sien. Wat deel van gemeente lewe is, is die Here het ons verskillende gawes gegee, maar daar moet die heeltyd wees die wisselwerking tussen om te gaan, te kry en dan te bring en te ontwikkel en te groei. En dan weer te gaan en te kry en te soek en te bring en te ontwikkel en te groei en dan weer te stuur. It's a continuous process of reaching out, bringing it in, developing and then releasing once again. Dis waar ons gemeente lewe gaan. It is the equipping of the saints for the works of the ministry. Wanneer jy vernoot word by Afies Nuwe Lewe, wil ons jou uitdaag dat jy jou gawes, jou talente, jou passies, die persoonlikheid wat die Here jou gee, jou lewe sal gebruik dat waar ook al jy mag gaan, dat die Here jou daar kan gebruik. You need to grow. You need to develop, you need to discover something of God's plans and purposes for your life. Want die gemeente en die visie van die gemeente word nie net bereik op 'n sonoggend erediens of 'n sonoggend diens nie. Dit is van wat gebeur van maandag tot 'n saterdag, daar waar jy werk, daar waar jy by die skool is, die vriende met wie jy kuier, by die golfbaan, by die braai, by die familie kuier. Dit is waar jou getuienis van krag is. Dis waar die Here jou wil gebruik en mense in jou lewe kan kyk en sê there's something different about your life. Ek soek dit, daar's iets wat ek hunker, wat jy het, wat ek ook soek. En dis daardie geleenthede wat die Here vir my en jou gee. Why? Because we want to enter into eternity with them. En baie keer is dit nodig dat die Here vir ons ook weer 'n liefde openbaar, dat hy vir ons 'n passie gee en 'n hart gee vir juist vir die wat nog steeds verlore is. Onthou weer eens, en ek sê dit weer, wanneer jy verlore is, is nie iets waarvoor jy kies nie. You don't choose to be lost. Dit is die stand waarin die Jesus die wêreld en die mensdom gekry het toe hy na hierdie wêreld toe gaan. Ja, dit is so dat there's people that's much more lost than others. Verseker is daar mense wat baie verder verwyder is van die waarheid. Maar besef jy dat Jesus eintlik sê dis miskien voordeliger dat jy weet jy is verlore as wat jy dink jy is gered. Jesus het dit baie sê. Dink jy is dit beter dat jy weet jy is verlore, want jy weet jy is verlore, jy weet dat jy redder nodig. But those who think they are saved and they are not. Sien, dis die gevaar. Gevaarlike plek. Van onsself. So sien dat die progressie was die leer van die apostels en in die leer van die apostels was hulle geloof gebou en in die geloof wat gebou is was die woord verkondig en dit was bevestig soos ons lees in Hebreërs deur wonders
en deur tekens wat deur die hande van die apostels plaasgevind het, Handelinge 14, en hulle het 'n geruime tyd daar deurgebring en het met vrymoedigheid gespreek in die Here, wat aan die woord van sy genade getuienis gegee het, deur te beskik dat tekens en wonders deur hulle hande plaasgevind het. Markus 16, daar het hulle gegaan en hulle het gespreek en die Here het saamgewerk. Dis baie so mooi. Die Here het saamgewerk. Is dit okay? Nou, julle verkondig die evangelie. Okay, julle praat die waarheid. Julle verkondig die volheid van sy woord. I'm going to work with you and I'm going to show this world that I'm with you by signs and wonders. En hy het die woord bevestig deur tekens wat daarop gevolg het. Een gemeente, enige gemeente as ons, sy skepingsdoel is om die koninkryk van God uit te dra, om seker te maak dat die bruid is gereed vir die wederkoms, vir wanneer die bruidegom gaan kom. Ek vra dat ons, net die ene met vir ons nog kom. Net al waar jy, maak nie die geek oot ek toes, sluit jy oom. Ek wil eerst vir jou vra, want jy sien wanneer jy so gehoor sit, dan sit jy met mense met verskillende plekke waar hulle is in hulle geloof. Al mag mense hier so wees wat die Here al dien vir baie jare lang. En jy is aan die brand vir die Here, en jy gebruik jou gawes en jy verstaan jou talent en dit op jou geroep het. En jy is elke dag besig om dit uit te doen. Dan is daar ook in dieselfde groep en gehoor soos hierdie, is daar mense wat ergens miskien lou geword het. Miskien het jy seer gekry ergens. Dit ons die baie keer mense sê, maar ek seer gekry in die kerk, of het seer gekry in die bediening. Ek wil net vir jou sê, Jesus maak nie seer nie. En dit is hoe mense kan partyke teleurstel, verseker, ek stem saam met jou, mense stel teleur, maar moenie dat jou bediening, en moenie toelaat dat jou lewe, en moenie toelaat dat die gawes wat God vir jou gegee het, gekoppel word aan ander mense wat verkeerde keuses namens jou geneem het. Die Here wil jou bring op 'n plek waar jy hom kan ontdek en weet hoe lief God jou het en hoeveel waarde geheg sal word, hoeveel waarde God geheg het aan jou lewe, dat hy sy seun gegee het vir jou, so dat die wat om hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal. En miskien is daar volgende mense wat nie wil sê, I'm lost, ek is verlore. Ek het gedink ek is ok. Ek het gedink ek is ok, want ek doen ten minste, gaan miskien bietjie deur die aktiwiteite en ek kom daar kerk toe en ek doen my deel, but in a sense I am lost. I don't feel, I don't experience the fullness of Christ in my life. En ek wil daar begin volgende om te sê, as jy volgende is en jy is nie oortuig van jou saligheid is, jy nog op 'n plek is waar jy besef dat jy is verlore, dat jy die Here nodig het, wil ek jy vra dat jy net daar waar jy is net sal staan op jou voet, staan op wat ons saam met jou kan bid. Moenie dat hierdie geleentheid jou verby gaan nie, my liewe vriendin, hierdie lewe gaan verby en die dinge van hierdie lewe, you need to make a choice in your life, sometimes you need to stand up for what you really believe in. Ek wil saam met jou bid. En ek was te min geleed jy wat ons regtig het om vir mense te konfronteer met die stand van waar hulle somtijds is. And if you need someone to pray with you this morning, I want to invite you to stand up and say, Lord, I need a Savior. Here, ek het dit nodig. Staan op jou voete. Almal so oorgesluit. Staan net op. Staan op. Staan op. Ek het volgende, terwijl ek die boodskap bedien het, toe weet ek dat die Here wil volgende mense se lewens kom aanraak. Die Here het gekom en hy wil volgende wil hy jou lewe kom verander soos nog nooit van tevore nie. Staan op jou voete. If you think you were saved, as jy denk jy het ook ek gewees, God wants to, He wants to give you a life and a life in abundance. And if you're not living that life in abundance, maybe you're still on the broad way. Miskien is jy nog steeds op die breë weg. Ek vra dat al die persone wat staan net hiervoor en ons medewerkers net sal uitkom, mans by mans en vrou by vrou, so staan hiervoor asseblief. Ek vra saam met jou gebed.
Kom na vroeg, dis. Kom slag. God wants to do miracles in your life in this morning. Die Here wil vanoggend wil hy jou lewe kom transformeer. God wants to change you. En ek wil jou geluk wees dat jy ergens gekom het waar jy gesê, Lord, I need you. Lord, I'm willing to take the risk of giving my life before you. As daar nog mense is by die bank is, kom vorentoe. Kom staan hier voor dat ons saam met jou kan bid. Kom staan hier voor dat ons saam met jou kan bid. Jy mag nie in hierdie auditorium wat vandag beweeg as jy nog daar sit en jy twyfel op jou vir jou verlossing nie. Vriende, die tyd is naby. Die wederkoms van die Here is voor die deur. Moenie Dawid, hierdie is 'n risiko wat jy nie kan vat nie. Jy kan nie speel en die risiko van die ewigheid neer op gamble. Don't gamble on eternity. Please, don't do that. So as jy eintlik om te staan voor dat ons weet wie ons moet bid en dan die helpers wat agter hulle sal staan is dit. Ek sit nie jou hand op hulle, jy hoef nie nou so met hulle te doen nie. Ek wil net hê luister gou wat ek vir julle sê. Jy staan voor hom dikwels because you admit en jy sê Lord, I need a savior. Here, ek het 'n verlosser nodig. Dankie Here dat ek my lewe vandag vir U kan gee, dat ek my lewe kan bring vir U. Ja, ek maak my lewe oop. I need a savior because I'm lost. Ek wil hê jy moet staan net, steek jou hande net op. Terwyl ons hierdie lied sing, as jy dit ken, sing dit saam, sê dit Lord, I surrender all because that's this moment where you surrender. Dis in hierdie plek waar jy jouself oorgee en sê Here, nie meer my wil nie, nie meer my planne nie, Here, maar U planne. So staan hier voor, lig dit jou dop. To thee Lord, I surrender.
dat vir elke man, elke vrou, elke kind, elke tiener wat hulle lewe voor God bring, is daar 'n gejubel en 'n gejuig in die hemele en die engele wat in trompette blaas en sê, Vader, nog mense, nog deel van die bruid, het hulle lewens vandag met U reggemaak. En ek dink ons gaan saam met hulle. Liewe gemeente, deel van ons opdrag is dat ons nooit sal stil word wanneer dit kom by die waarheid en dat ons mense altyd sal nooi om hulle lewens voor God te bring. En terwyl ek gebid het, besef ek net ons is nodig, want partykeer gaan ons deur hierdie lewe met hierdie maskers. Ons weet nie die gebrokenheid en die seer van mense wat saam met ons in hierdie journey is. En mag die Heer regtig lei, mag die Heer ons help dat hy ons sal begelei dat ons nooit daai oomblikke, waar ons praat van 'n kairos en 'n kairos tyd, dat ons nooit daai kairos oomblikke, daai moment in time sal mis nie. As jy vanoggend uitgetree het en jy die voorkom staan en ons het nie jou details nie, ons wil baie graag hê dat ek weet net nie waar is ons medewerkers. Ek gaan vir Dirk vra ons medewerkers. Dat ons wil graag met jou op pad staan. Jy sien, is een ding, die Bybel sê dat die woord aangaande die evangelie soos 'n saad wat gesaai word, dit word gesaai, maar dan kom die duiwel en hy kom steel daardie saad. Of dit groei tussen dorings en kussels en dan kom die sorges van die lewe en maandag, dinsdag, woensdag, dan gaan ons, maar die Bybel sê dat daardie saad moet op goeie grond val, nie op vlak grond nie, nie op grond wat dorings en kussels het nie, nie op grond waar voels kan kom en die son kan kom om te vernietig nie, maar op goeie grond. As jy vanoggend daardie keuse gemaak het, ons het nodig om seker te maak dat jy journey is. En daarom is daar groepe en daar is verskeidenheid van bedieninge, maar ons het graag jou details nodig. So as jy nog nie 'n kaartjie het vir die missie staan reg daar, vul ons asseblief 'n kaartjie in. Ons wil net in hierdie week kontak maak met jou. Ons wil graag net hoor hoe gaan dit met jou. Ons wil weer saam met jou bid. En as dit nodig is dat ons 'n afspraak maak met jou dat jy kan kom. As dit nodig is dat jy moet deel word van daardie initiële proses dat jy kan verstaan disipelskap of as jy gedoop moet word. Daar's soveel dinge wat nou moet gebeur in jou lewe. Jy is soos iemand wat nou gesê het, ek sit my voet op daardie pad en nou vertrou ek Here. So kom na die nuwe vennoote toe as jy moet. Kom na die doopkalender toe. Skryf aan by 'n groepie. Maar bly net op 'n plek waar jy kan aanhou groei en waar die duiwel nie kan kom om dit wat hy vanoggend in jou lewe gedoen het, wil steel nie. Amen. Is dit reg? Sal jy saam met ons werk? Ons saam met jou gebeur nie. Ons het aan die einde gekom van ons diens en ek gaan vir ons aanbiddingsspan vra om ons op te lei in 'n laaste lied. So staan op. Kom ons aanbid die Here. Ons maak sy naam groot. Vader, ons sê vir U dankie vir hierdie amazing dag. Hierdie geleentheid, Here, waar ons so opkom dat die mense se lewens kom transformeer, kom aanraak het, Here, op 'n nuwe mental baan gesit het, Here, waar hulle gekies het om U te volg en hulle voet te sit op U nou weg. Ons eer U daarvoor, Vader, en ons is dankbaar. Ons is ewig bly saam met hulle vir daardie keuse wat ons geneem. Mag die Here jou seën. Mag die Here met jou wees. Terwyl ons hier uitbeweeg, mag die Here sy gees en sy genade op jou wees, waar jy gaan, dat jy sal wees soos 'n lig wat skyn. And that's the battle.